Goeiemôre. Oh, julle was 'n bietjie vinnig op my. Ek wou sê goeiemôre. Wag vir die mooiste noemnaam in die hele Nuwe Testament. Geliefdes. En dan moes julle gesê het goeiemôre. Soos wat julle nou het, maar baie dankie in elk geval. Ek is oortuig van hierdie week dat ons so 'n bietjie daai noemnaam weer vir onsself moet toeëie, nê? Geliefdes. Want dit is wie julle is. Is dit nie amazing om so gegroet te word nie? Ongeag van wie jy dink jy is, ongeag van die week wat jy gehad het, ongeag van hoe jy vanoggend voel, daar's 'n noemnaam vir jou wat vir ons gegee is in die Nuwe Testament en dit is geliefdes. En ons het die voorreg mekaar so te groet. Ek love it. Dikwels wanneer ek in 'n ruimte inbeweeg en ek sê goeiemôre geliefdes, dan sê mense, "O, dominee, hier gaan ons nou." En ek sê nee. Ek sê dit nie uit my werk as predikant nie. Ek sê dit omdat ek dit actually bedoel. Goed om julle te sien, lekker om by julle te wees, baie opgewonde oor die feit dat ons vanoggend bietjie uit Efesiërs uit gaan begin lees. Voordat ons worship en voordat ons uit die Bybel uit lees, wil ek net eers 'n bietjie familienuus met julle deel. As dit okay is met julle, ons 'n klomp goeders wat ek wil sê en ek wil dit graag vir julle nou sê. Die eerste een is, as julle opkyk, sal julle nuwe luidsprekers sien. Hier en in die middel en aan die regterkant. Nou daai is wat ons noem 'n opgradering. Nou jy mag miskien glad nie daaroor worry nie. Jy mag miskien dink ek gee nie eers om of ons enige luidsprekers het nie. Maar hierdie luidsprekers is vir hierdie ruimte en vir hierdie tye wat ons bymekaar is, spesifiek vir aanbidding en om uit die Bybel uit te hoor, 'n baie belangrike deel toerusting. En ons het nou baie lank daaroor gedink, klomp opinies ingekry en toe mense gekry om vir ons teen die beste prys die beste gehalte goederes te lewer en om dan stap vir stap ons hele klankstelsel op te gradeer. Ek wil jou net vir 'n oomblik wel bewus maak daarvan, want ons is baie dankbaar daarvoor. En vir die mense wat dit ingesit het en hard gewerk het, is ons net so dankbaar daarvoor. Vir oom Piet hulle en ons finansiële kommissie wat die begroting so gewing het dat ons dit kon doen, ons is baie dankbaar daarvoor. En nou sien ons uit na die groei fases, want na hierdie luidsprekers nou, gaan daar nog luidsprekers onder die galery kom, en as die luidsprekers onder die galery in is, gaan ons nou nog 'n nuwe desk kry of bord, as jy wil, om al hierdie klanke nou mooi te meng. Ons is baie opgewonde daaroor. Dit mag wees dat as Franswa vanoggend die D tref, dan klink hy 'n bietjie anders op jou oor. Hy gaan meer suiwer wees en hy mag dalk 'n klein bietjie harder wees, okay? Groeipyne, geliefdes, groeipyne. En ons is oop vir terugvoer. Okay, so as jy vanoggend sit waar jy altyd sit, wat ek weet 'n peer van Reyneveld kultuur is. En die klank klink vir jou beter, sê vir ons. As jy sit waar jy altyd sit, maar jy hoor net sê dit ook vir ons sodat ons dit kan uitsorteer. Ons het donderdag aand 'n redelike goeie check gedoen, maar jy was geen mense in die gebou nie. So ons is nie 100% seker hoe dit gaan wees nie. OK, so baie dankbaar daarvoor. Ek bring dit onder julle aandag, want julle is ons familie. Dan, vriende, die groot D-woord, dorpsfees. Ons gaan hom drop elke week hiesel, want dit is nou 'n baie belangrike ding waarop ons as geloofsfamilie fokus. Nou, hoewel dit eers in September gebeur, het hulle al van Oktober laas jaar begin beplan. Want julle weet mos nou hoe werk ons, elke jaar droom ons groter, elke jaar wil ons graag beter en wil ons graag meer. Nou jy weet dat daar 'n klomp plekke is waar jy kan betrokke raak by die dorpsfees. Julle weet ons is besig om lyste van goederes wat ons nodig het vir jou daar buite te sit, waarop jy jou naam kan sit en sê ek sal graag X, Y of Z gee. Dis enige iets van kookolie tot meel tot boerewors tot hande by dit en hande by dat. Daar's 'n kompetisie op hierdie lys waarvan ek nie nou weet nie. Jammer, ek is 'n bietjie rusty. Ons gaan 'n pad wedloop hou waar ons nog hande en vrywilligers kort. Potjiekos gaan maar weer gebeur. Ek weet hoe dan nou anders, nê? Die woordfees en potjiekos gaan ons nou maar saam met mekaar. En daar's 'n klomp ander plekke wat jy ook kan betrokke raak, spesifiek kos. Eintlik moet ons dit die eetfees noem. Ek weet nie of jy al by 'n dorpsfees was nie. Maar dit is baie moeilik om by 'n dorpsfees iemand te approach en 'n gesprek te begin sonder om te hoor, "Skus, laat ek net gou sluk." Nee, ons altyd 'n curry en ryse vir pannekoek of vir boereworsrol of vir ramsie saadie besig om geëet te word. Dit is ongelooflik. En ons het laas jaar die meeste van ons geld actually daar uitgemaak. Wat great is. Almal moet eet, gap in die mark, boom.
En so werk daai goeie saam. So asseblief, dorpsfees, vriende, dorpsfees. Elke keer dat jullie in en uitkom, loop jullie voorbij Carleen. Jullie kan val waai en hulle sê, het sal nog beter wees as jy vir jou kaartjie koop, vir Carleen, nee? Ek meen, ons het Bok uitverkoop, ons het Bobby uitverkoop, kom ons koop Carleen uit, altyd een lekker aand, daai vrijdag aand. Dan, check hierdie meneer van een slaaiblaar. Lieve ouwers, ek is baie trots op hoe baie ek kan eet, maar ek dink nie as ek sal hierdie oukie kan klaarmaak, as hy die hoofbestanddeel in my slaai is nie. Hierdie kom uit ons groentetonnels uit, vriende. Weet jy wanneer laas was jy by ons groentetonnels nie? Ek weet nie hoeveel ooit daar was nie, maar die tonnels lyk fantasties. Met die hulp van 'n klomp vrywilligers uit ons gemeenskap en natuurlik, soos altyd, Pierre van Reyneveld se eie Farm City. Vandat ons begin het, het ons hoeveel blare, koppe en knolle al weggegee vir honger mense om te eet. Ons het blare, koppe en knolle verkoop ook al. En sedert 10 het ons die tonnel skoon gemaak en nuwe plantjies geplant en Farm City het vir ons 'n besproeiingssisteem gegee. En hulle gaan vir ons inline fertilizer ook gee, wat beteken dit raak net al hoe makliker om hierdie kaliber slaaikop te produseer. R15. En hy is goedkoper as Woolies, goedkoper as Pick n Pay, goedkoper as enige ander groot kettingwinkel. Varser en beter. Local is gelijk aan lekker, jylle weet het. So ek wil vir jou nooi om na die diens groentetonnels toe te stap en 1 of 2 of 3 of 4 van hulle te koop. Jylle sal onthou werk ons groentetonnels, ons verkoop dit en as alles nie uitverkoop nie, dan trek ons net die rest uit en ons gee dit weg. Maar het sal great wees as jylle vir jou en vir wie ook al jy vanmiddag heen gaan, so ookie koop. Ons het hulle nie reeds uitgetrek nie, so ons gaan hulle vir jou uittrek daar of jy kan het self doen. Hoe lekker is dit, nee? En as jy mooi uittrek, kan jy actually hom weer gaan plant in jou eie tuin en blaarkie vir blaarkie eet. Of as jou kinders hasies het, kry vir hulle een en dan kan hulle blaarkie vir blaarkie dit vir die hasies gee. Ek is ernstig. Hier is 'n klomp kinders met hasies in hierdie gemeente, vriende. Genuine, ek gaan kuier by daai mense se huise. Ek weet. Alright. Dan die laaste ding, die doopkursus begin weer vanmiddag. Jy weet ons hoe dit werk. Ons het 3 doopgeleenthede. En nadat jy 3 doopgeleenthede, ach, hoor my doopgeleenthede, ons het 3 sondae lank, agtereenvolgend, doopkursus, en dan doop ons op die eerste sondag van elke maand. So, as jy 'n doper is, of jou kind met hulle kind laat doop, een of ander tyd, sê vir hulle, die doopkursus begin vanmiddag. Dis dit, kom ons bid. Ek wil vir jou vra om jou oë toe te maak, en net vir 'n oomblik te sit. Miskien is die stilte vir jou moeilik, maar kom ons gebruik hierdie ruimte om net te rus, lekker diep asem te haal, en toe te laat dat hierdie laaste 6 dae waarmee ons besig was, net so oor ons spoel. En vir 'n oomblik elke gedagte wat in ons koppe is, en elke to-do-lysie, elke uitdaging, en elke stukkie stres, net so 'n bietjie kant toe te vee, sodat ons oë gevestig kan raak op Jesus. Heer Jesus, wanneer ons so stil is, dan raak ons so vinnig bewus van U teenwoordigheid. U wat die een is wat alles weet, en U wat die een is wat orals is. En Heer, wanneer ons bewus raak van U teenwoordigheid, voel ons tegelijkertyd baie klein, omdat ons besef hoe groot U is, en Heer, ons voel so geliefd. Ons voel so geliefd om te weet dat U ons op die naam ken, dat U by ons wil wees en in ons is, dat U ons U kinders noem, dat U vir ons sorg, wil sorg en sal sorg, dat U ons wil beskerm, en Here, dat U ons so styf vashou, dat niks ons ooit van die liefde kan skei nie. En Here, as hierdie beloftes en waarhede so deur ons spoel, dan kan ons nie anders as om vir U te aanbid vir wie U is nie. Wanneer ons bewus raak van U, Here, is al woorde van lof. Wil ons uitroep, prys die Here vir wie U is, vir wie U nog altyd was, vir wie U altyd sal wees.
Ons wil laag voor u buig vanoggend, Here Jesus, want u is ons koning en ons is u dienaars. En Here, ons wil vanoggend u naam groot maak en u naam eer, wanneer ons so by mekaar is. Ek bid vir elkeen van ons, Here, dat u Heilige Gees vanoggend in ons sal werk, sodat ons sal verander, sal transformeer, en dat hierdie nuwe skepping wat in die ouwe is, meer en meer nuut sal word. Ontvang ons lof, Here Jesus. Amen. Yeah.
dankie dat ons gereinig word deur die bloed wat vir ons gevloei het. Dankie dat ons dit vanochtend kan sing in volle oorgawe. Net kan weet, hoe Vader, die kyk na ons deur die bril van die Seun se bloed. Dank je, Heer Jesus, dat U opgevaar het en aan die rechterhand van ons Vader sit en ons plek gereed maak en als koning op die troon heers. Dank je, Heer Jesus, dat U vir ons die Heilige Gees gestuur het om bij ons te wees. Dank je, Heilige Gees, dat U ons troos en dat U ons lei. Dank je dat U aan ons genade bewys. Dank je dat U ons dra deur tye van seer en deur tye van blijdschap. Dank je dat U ons omvou met die liefdevolle arms. Dank je dat U deur ons waai, sodat strome lewende water ook uit ons kan vloei. Na een wereld wat het so nodig het.
Oh.